Hello, Melissa, my friend. Ek wil sê hulle gaan nog 'n paar minute vat met die oor. Ek hallo gaan dit. Melissa, ek het vir jou gesê, los die man. Hoekom laat jy laat die man vir jou so uitstres? Maar jy kan nie vir die mense sê hulle moet die man los. Nee, man. Jy weet dan. Moer? Jana. Verhoudings is nie eintlik lekker nie, man. Los net die man. Keenan, hoe kan jy dit sulke goed van Melissa sê? Jesus. Papa, ek is besig, man. Have some respect, man. Keenan, hoe kan jy van Melissa sê verhoudings is nie lekker nie? Nee, dit is af die foon. Ek was besig om te praat. Nee, maar sy gee van Melissa die raad nie. Na môre kom moer Melissa se man vir haar. As Melissa sê, ek nie Keenan net so gesê. En hoekom sê jy van haar verhoudings is nie lekker nie, baba? Wie was hy? Het was niemand. Kali Kosh.